Thank you for listening to our guest stories this week. Goeienaand aan ons luisteraars hier op Linetowns Radio. Dit is 'n voorreg om weer eens saam met die woord van die Here te kan deel, soos gebruiklik. Is dit Apostel Frederik wat met u vanaand die woord hier gaan deel op die lig. Nou, ons wil net om verskoning vir dat ons so bietjie laat is. Ons het weer so bietjie tegniese probleme gehad, maar nietemin, ek vertrou ons is terug op die lig en ons kan voortgaan. En dan wil ek net vir ons vorige audio wat nie uitgesaai was, lewendige opnames. Pastoor Claire en Pastoor John Solomons het ander verrigtinge gehad in die Kaap en kon hulle het nie meemaak om betyds hier te wees vandag vir hulle uitsending nie, maar nietemin, ons sal hulle weer volgende Sondag dan lewendig op uitsending hê, maar ons sal voortgaan met hulle vorige opname in die week om na te luister. Nou, kom ons open eers hierdie uitsending in gebed. Vader, ons sê vir die dankie vir die goedheid. Ons sê dankie, Here, dat ons weet, U is ons God en U is in beheer. Ja, Vader, ons weet na wie ons oë opslaan en ons weet by wie ons hulp vandaan kom. Dankie, Here, dat ons weet ons het 'n toevlug en nie dat ons hoef te hinker en te wonder waar ons toevlug vandaan kom, maar ons ken ons toevlug, Vader. En in hierdie aand, Vader, is my gebed dat U kragtig deur die woord sal werk en lei net soos wat U wil. Ek gee myself oor aan U en die Heilige Gees om te lei en te werk net soos wat U wil. Ek bind dan ook elke werke van die vlees nou in die naam van Jesus. Ek weier om in die vlees te bedien, Vader, maar slegs in gees en in waarheid. En daarom bid ek, Here, dat U deur die Heilige Gees sal werk van hierdie oomblik af, van nou wat ek hier begin met die woord, Vader. Dankie, Here, dat ek weer die Heilige Gees is nou met ons in die Heilige Gees lei van hier af, en ek gee self totaal my oor aan die Heilige Gees in Jesus naam. Ek bind dan ook na die werke van die bose magte, die owerhede van hierdie duisternis, wat enige uitsending wil belemmer, wat enige een se gedagtes wil steel, wat enige invloed wil uitoefen op hierdie uitsending, en ons plaas het onder die bloed van Jesus, en ek sê dankie, Abba Vader. Amen. Nou vriende, ons gaan lees uit die woord van die Here uit die boek Handelinge, hoofstuk nommer 19. In my Bybel is dit bladsy 1408, as die wat u woord het, kan u oopmaak dan daar by 1408, miskien op 'n ander bladsy by u. Ek het die groot druk Afrikaanse ou vertaling. So ek vra dat u saam met my sal lees. Dit is belangrik dat ons saam lees, sodat daar deelname is wanneer ons die woord van die Here bedien, en dat u kan sien ook dat wat gelees word, en dan ook kan inneem wat die woord, wat Vader wil gee in hierdie aand. Nou kom ons lees wat sê die woord van die Here vir ons hierso in Handelinge hoofstuk nommer 19. Nou, hierdie was die derde sendingsreis van Paulus gewees, waar hy uitgegaan het om die Evangelie in die Efese te gaan preek in Demetrius, waar daar 'n oproer plaasgevind het. Nou, interessant om te verstaan, dat wanneer die Evangelie verkondig word, moet daar 'n oproer wees. Die Evangelie kan nie bedien word met 'n kalmte om ons nie. Dit is nie in lyn met God se woord nie. Daar moet 'n oproer wees. Mense moet aangeraak voel oor die Evangelie. Ja, mense moet kwaad word vir die Evangelie. Mense moet begin 'n reaksie toon wanneer die Evangelie gepreek word. Wanneer daar nie 'n reaksie is nie, dan is dit nie die Evangelie wat verkondig word nie. En daarom wys dit, is daar geen invloed van hierdie Evangelie dan, of hierdie woord wat dan gespreek word, of gepreek word, of bedien word, hoe ons het ook al omskryf nie, maar dat dit indirek daartoe lei, dat wanneer die Evangelie gepreek is, bedien is, was daar 'n oproer. Hierdie oproer het ontstaan reeds by hulle, wat hulle self betrokke gehad het in 'n bedryf van, hulle het afgodsoffers gebou, hulle was die mense wat afgodsoffers gebou het, en dit het hulle besigheid geraak, want hierdie manne kom en verkondig hierdie boodskap nou, wat Paulus kom verkondig, en soos ons nou gaan sien ook in die woord van die Here, nou hy verkondig hier iets wat nou hulle sak kan skade bring, en daar's 'n oproer, hulle word kwaad. Nou kom ons luister wat sê die woord van die Here vir ons hier in Handelinge hoofstuk nommer 19, en hy sê, terwyl Apollos in Korintië was, het Paulus die boonste landstreke deurgereis en in Efesië gekom, en daar het hy sommige disippels gevind, en hulle het gevra, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? En hulle antwoord hom,
ons het nie eens gehoor dat daar 'n Heilige Gees is nie. En hy vra hulle, met watter doop is julle dan gedoop? En hulle antwoord, met die doop van Johannes. Daarop sê Paulus, Johannes het met die doop van bekering gedoop en aan die volk gesê dat hulle moes glo in die een wat na hom kom, en dit is Christus Jesus. En toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. En Paulus het hulle hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle het met tale gespreek en geprofeteer. Daar gebeur twee dinge. Nadat Paulus die hande op hulle gelê het, die vervulling, die dooping van die Heilige Gees plaasgevind, en ons sien dan ook nou dan wat nou hier verder gebeur, en met die wat Paulus sy hande op hulle gelê het hulle met tale begin spreek en hulle het geprofeteer. Goed, en altesaam was hulle omtrent 12 manne, en hy het in die sinagoge ingegaan en vrymoediglik 3 maande lang met hulle geredeneer en hulle probeer oortuig van die dinge wat die koninkryk van God aangaan. Maar toe sommige van hulle verhard en ongehoorsaam was en voor die menigte aanhou kwaad spreek van die weg, het hy van hulle weggegaan en die disippels afsonderlik geneem en elke dag in die skool van 'n sekere Tyrannus samenspreking gehou. En dit het 2 jaar lang geduur, sodat al die inwoners van Asië die woord van die Here Jesus gehoor het, Jode sowel as die Grieke. En God het buitengewone kragte deur die hand van Paulus gedoen, sodat selfs wanneer doeke of voorskote wat aan sy lyf was, op siekes gelê is, en die siekes van hulle gewyk en die bose geeste van hulle uitgegaan het. En sommige van die rondtrekkende Jode, duiwelbesweerders, het het gewaag om die naam van die Here Jesus te noem, oor wat die bose geeste gehaat het, en te sê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Dit was sekere 7 seuns van Skefa, 'n Joodse owerpriester, wat het gedoen het. Maar die bose gees het geantwoord en gesê, Jesus ken ek, en van Paulus weet ek, maar wie is julle? Toe spring die man in, wie die bose gees was op hulle, en oormeester en oorweldig hulle, sodat hulle naak en gewond uit daardie huis gevlug het. En dit het bekend geword aan al die Jode en die Grieke wat in Efesië woon, en vrees het op almal geval, en die naam van die Here Jesus is groot gemaak. En baie van die wat gelowig geword het belydenis kom doen, en hulle dade bekend gemaak. En verskeie van die wat met towerry omgegaan het die boeke by mekaar gebring en voor almal verbrand, en hulle het in die waarde daarvan berekening gevind dat dit 50.000 silwerstukke was. So die woord van die Here met krag gegroei en sterk geword. En toe hierdie dinge verby was, het Paulus hom voorgeneem om deur Makedonië en Achië te gaan en na Jerusalem te reis. Hy het gesê, nadat ek daar gewees het, moet ek Rome ook sien. Daarop stuur hy 2 van sy helpers, Timotheus en Erastus, en Makedonië, terwyl hy self nog tydlang in Asië gebly het. En omtrent in hierdie tyd het daar geen klein opskudding met betrekking tot die weg ontstaan nie. Want iemand met die naam van Demetrie, 'n silversmid, maker van silwer tempeltjies van Diana, het 'n aansienlike verdienste aan die ambagsmanne verskaf. En toe hy hulle die werkers in daardie soort bedrywe by mekaar geroep en gesê, manne, julle weet dat ons welvaart uit hierdie verdienste is. En julle sien en hoor dat nie alleen in Efesië nie, maar byna in die hele Asië hierdie Paulus 'n aansienlike skade oorgehaal en afvallig gemaak het, deur te sê dat dit geen gode is wat met die hande gemaak word nie. Nou is daar nie alleen gevaar dat hierdie vak van ons in veragting kom nie, maar ook dat die tempel van die groot godin Diana as niks gereken word, en dat haar majesteit wat die hele Asië, ja, die hele wêreld vereer het, ook tot niets sal gaan. En toe hulle dit hoor, is hulle met woede vervul, en het geskree en gesê, groot is Diana die van Efesiërs. Daarop raak die hele stad heeltemal verwarring, en hulle storm soos een man na die skouburg en sleep Gaius en Architas saam met Makedoniërs, wat reisgenote van Paulus was. En toe Paulus onder die volk wou ingaan, het die disippels hom dit nie toegelaat nie. En sommige van die owerstes van Asië wat sy vriende was, het ook na hom gestuur en hom gesmeek, dat hy hom nie in die skouburg moes begeef nie. Hulle het dan aangehou skree, sommige dit en ander dat, want die vergadering was in die war, en die meeste het nie geweet waaroor hulle by mekaar gekom het nie. En hulle het Alexander die skare vorentoe laat kom, omdat die Jode hom vorentoe gestoot het, en Alexander het met die hand gewink, en wou hom by die volk verdedig. Maar toe hulle verstaan dat hy 'n Jood is, gaan daar een geroep van almal op, terwyl omtrent 2 uur lang skreeu, groot is die Diana van die Efesiërs.
Maar die stadsklerk het die skare tot bedaring gebring en gesê, Efesiërs, watter mens is daar toch wat nie weet dat die stad van Efesiërs die tempelbewaarders is van die groot godin Diana en van die beeld wat in die hemel geval het nie? Terwyl het dan nie weerspreek kan word nie, behoort julle rustig te wees en niks onbedags te doen nie. Want julle het hierdie manne gebring wat geen tempelrower is nie en ook nie julle godin laster nie. As die meetris en sy ambagsmanne dan 'n saak teen iemand het die hofzitting word gehou en daar's regters, laat hulle mekaar aanklaag. Maar as julle nog iets anders verlang, dit sal in 'n wettige vergadering beslis word. Want ons loop gevaar om oor die oproer van vandag aangeklaag te word, aangesien daar geen grond is waarop ons sal rekenskap gee van hierdie oploop nie. En met hierdie woorde het hy die vergadering ontbind. Nou, dit is 'n baie lang stuk wat ek gelees het hier vir die woord van die Here, en ek wil dit in konteks bring, dat ons baie duidelik verstaan waar die rigting van my boodskap vanaand heen gaan. Nou, ons sien dat Paulus het hier uitgegaan en hy die streke van Asië gaan besoek. Vir 2 jaar lang het hy daar gaan bedien en die evangelie gaan verkondig. Vir 2 jaar lang gaan Paulus en die disciples en hulle gaan verkondig die evangelie in Asië. En ons sien dat daar 'n effek plaasgevind het met die verkondiging van die evangelie. Dat baie wat die valse gode aanbid het, tot redding gekom het. Dat baie skille van hulle oë afgeval het en weggedraai het van hulle gode aanbidding en tot bekering gekom het. Baie het gesien en het die wonderwerke en die wondertekens, want die woord van die Here sê groot krag, bonatuurlike krag, het God deur Paulus gewerk. En ek dink, as ek dink aan die situasie, en ek sien in my geestesoog hierdie situasie, dink ek dit was 'n baie kragtige beweging gewees van God in daardie 2 jaar in Asië. Daardie 2 jaar het God sy woord en sy evangelie gaan neerdruk op hierdie gebied. En dit het so 'n kragtige effek gehad, dat daar totaal en al 'n oproer veroorsaak het onder hierdie mense, wat 'n bedryf het, wat dan nou ook die ambagsmanne is, wat hierdie tempel afgode bou. En hierdie man het gesien, dit raak nou sy sak. Hierdie man het besef, maar hierdie ding is besig om my finansiëel te ruïneer, want hy sien hoe meer mense nou tot die waarheid kom, hy sien hoe meer mense nou tot redding kom, en nou begin die Jesus volg waarvan Paulus hulle leer. Hy is nie so beskommerd gewees oor die godin Diana nie, hy was meer, sy hoofdoel of sy hoofuitgangspunt was gewees, sy finansiële omstandighede is besig om 'n knout te kry. Sy sak word nou geraak. As dit so seer was, dat het gegaan het oor die godin Diana, wat hulle so aanbid het, dan dink ek sou dit totaal op 'n ander manier plaasgevind het, maar hierdie man was geskit, omdat het finansiëel om geraak het. En ek dink in vandag se tyd is daar steeds hierdie mense, hulle is nie werklik so vasgevang in hulle gode wat hulle aanbid nie, maar die verdienste wat hulle kry om hierdie gode te aanbid, om hierdie dinge te doen wat vir hulle geleer is. En ons sien dat hulle 'n oproering het plaasgevind in hierdie stad, en die mense het by mekaar gekom, maar saam met hierdie oproering daar 'n vreeslike verwarring ontstaan, en die mense het nie eens geweet waarvoor hulle daar is nie. Hulle die 2 manne wat van Athene afgekom het hulle saam met hulle gebring, wat saam met Paulus beweeg, en hulle het absoluut geen idee gehad wat hulle daar soek nie. En dit is wonderlik om te weet, ons God bring verwarring in die vyand se kamp. En hier die mense by mekaar, en hulle is 2 ure aanhoudende geskree van hierdie godin Diana, en hierdie man bedink, dit is die enigste manier hoe hy hierdie saak van hom kan red, is die enigste manier hoe hy hierdie besigheid van hom kan red. Hy gaan nou hierdie klag bring dat hulle godin Diana laster. En dan kom hier 'n stadsklerk hier die bloute uit, en hy kom bring totaal en al onder hierdie mense, bring hy orde,
En hy praat baie reguit met hulle, en hy sê vir hulle, maar, julle het nie 'n saak nie. Almal weet tog, dat hierdie godin, vanuit die hemel uitgeval het. Met ander woorde, wat hy daarop gesinspeel het, sy is nie gevorm en gemaak deur die mense nie. En die tweede ding wat hy gesê het, is dan ook, dat almal weet tog, dat die stad van Efesiërs die tempelbewaarders is, van die godin Diana. En hy bring onmiddellike stilte onder hierdie mense, en 'n saak wat hulle wou stel, kon hulle nie meer stel nie, en daar is totaal en al nou verwarring in die kamp, en daar is nie net verwarring in die kamp nie, maar daar word ook nou 'n moontlikheid wat daar was, om hierdie mense te vervolg, of te na te kom, word nou skielik verander, en hulle het geen saak nie, en hierdie stadsklerk, dat hulle by hulle bewus word, dat hulle eerder onder 'n klag gaan staan, want hulle is besig om 'n oproer te veroorsaak, wat geen krediet het nie. Nou wanneer ons kyk in vandag se tyd, en ons sien waar die evangelie bedien word, dra hierdie evangelie die krag, wat het veronderstel is om te dra, want die evangelie dra krag. Die evangelie kan nie bedien word in 'n mate, waar het nie krag dra, en 'n manifestasie van God se gees, en sy krag het nie. Wanneer die evangelie uitgaan, moet mense kan verander. Wanneer die evangelie bedien word, is dit nie net vir die kerk nie, die evangelie is vir hulle wat nog verlore is. En dan wanneer hierdie evangelie bedien word, is daar 'n effek wat plaasvind, en hierdie effek lei daartoe dat mense tot redding kom. Hierdie effek lei daartoe dat die skille van die oor afgaan, dat die gewoontetjies wat daar was, die gewoontetjies wat ons gevolg het, dat ons tot waarheid kom en sien, maar hierdie is 'n valse ding wat ons in geglo het, dit wat ons geglo het nog al die jare, is vals, dit is verkeerd. En die skille van die oor val af, en hulle begin tot die waarheid kom. Want die evangelie dra die krag, soos die woord van die Here vir ons leer. Die waarheid maak vry. En wanneer die waarheid verkondig word, soos wat die woord van die Here vir ons het gee om verkondig te word, dan maak het vry. Al bring het 'n oproering onder die vyandse kamp, al bring het 'n oproering waar die vyand ook al beweeg, dit gaan nie 'n effek hê op die evangeliese boodskap nie, maar dit gaan 'n effek hê op die resultate. En dit is hoe kragtig die evangelie is. Dat selfs hulle wat vir jare aan hierdie Diana aanbid het, die godin Diana aanbid het, van die Efesiërs, kom tot die besef, dat hulle aanbid 'n valse God. Hulle kom tot die besef, maar hierdie is beeldjies en goedertjies word gemaak deur mense se hande. Maar die God waarvan Paulus verkondig, is nie gemaak deur die mense hand nie. Ek wil vir jy vanavond moet jy luister baie mooi na hierdie boodskap, en ek wil jy moet in regtig waar ingestel wees met hierdie boodskap om te verstaan wat ek vir jy probeer sê vanavond. Ek probeer vir jy sê vanavond, wanneer die evangelie verkondig word, is daar krag. Ons kan nie die evangelie in 'n mate verkondig wat dit nie 'n effek kan gee nie. Daar moet altyd 'n effek wees wanneer die ware evangelie van Christus verkondig word. Daar moet 'n effek plaasvind. Daar moet 'n manifestasie plaasvind. Daar moet 'n bonatuurlike krag begin beweeg, die krag van God. Dit moet kom deur wonderwerke, dit moet kom deur wondertekens. Dit moet kom tot redding en genesing. Dit moet kom tot verlossing, want dit is die boodskap wat die evangelie dra. Hierdie evangelie dra krag. En wanneer hierdie evangelie bedien, wanneer ons die evangelie hoor, dit moet 'n effek hê. Dit moet 'n effek veroorsaak. Ja, selfs in die geestesriem, dit moet oopmaak. Die mense moet kom tot op die plek waar die evangelie
evangelie moet ontvang, die waarheid van God, sy woord, halleluja, en wanneer hulle die woord ontvang, dan kom hier die effek, en dit is 'n kragtige beweging van God wat dan plaasvind, dit miskien bring verwarring, dit bring miskien opstokerye, maar dit is goed as hierdie dinge plaasvind, want daar's 'n effek, daar's 'n reaksie op hierdie evangelie, maar wanneer die evangelie bedien word, en daar's nie 'n reaksie nie, dan word dit nie bedien met die krag wanneer dit saamgaan nie, dan beteken dit is soos hulle wat gedink het, hulle kan ook nou uitgaan, en hulle kan ook nou die duivels gaan uitdryf, soos dit word gesê, hier so die 7 seuns van Skefa, die 7 seuns van Skefa het gedink, hulle het dieselfde autoriteit om te gaan, en die duivels uit te dryf, maar hierdie demone sê vir hulle baie duidelik, van Jesus weet ons, en ons ken hom, van Paulus weet ons, maar julle, wie is julle? En toe hulle hier die geest by hulle gaan manifesteer, en uit hierdie mense aangeval, die skrif sê, hulle oormeester, met ander woorde, hulle kon niks doen nie, hulle is oormeester deur hierdie demoniese geeste, en dit is die ding wat ek vir u wil sê vanaand, wanneer ons die kerk van die Here begin beweeg, en ons bedien die evangelie, dan moet die duivel sidder, dan moet 'n kragtige beweging plaasvind, dit kan nie dieselfde wees nie, die atmosfeer moet verander om u, alles om u moet verander, want dit dra 'n kragtige boodskap, dit dra krag, die evangelie van Jesus, halleluja, en Paulus het geweet, hierdie evangelie dra krag, hy het vir 2 jaar volhard om hierdie evangelie te verkondig. Baie van ons gee so maklik op om 'n ander een met die woord van die Here te bedien. Baie van ons gee so maklik op wanneer dinge vir ons moeilik raak rondom ons, wanneer ons besig is om God se woord te bedien, en dan retireer ons draai om, ons keer weg daarvan af. Maar Paulus leer vir ons vir 2 jaar lank, het hy volhard. Hy het volhard in hierdie bediening om die evangelie te verkondig. Hy het nie een of ander snaakse ding begin verkondig nie, soos in vandag se tyd in die kerke plaasvind nie. Hy het nie daar vir die mense geloop en vertel, hulle gaan so ryk wees, en God wil vir hulle plaas gee, en God wil vir hulle dit gee, en God wil vir hulle dit gee nie. Hy het die evangelie suiwer verkondig. En daardie evangelie het 'n ripple effek gehad. Daardie evangelie boodskap het 'n kragtige manifestasie gehad, en daardie manifestasie het daartoe gelei dat hierdie mense tot redding kom, dat hierdie mense se lewens verander, dat hulle weggedraai het van hulle gode aanbiddinge. Hierdie evangelie het veroorsaak dat daar 'n oproer gekom het in die stad. Maar ek wil vir jou sê, wanneer die evangelie verkondig word, moet daar 'n oproer kom. Daar moet 'n oproer kom in jou stad. Daar moet 'n oproer kom in die plek waar jy is, in jou werksplekke. Daar moet 'n oproer kom in jou skole. Daar moet 'n oproer kom waar jy moet beweeg, en waar jy die evangelie verkondig, want dit dra krag, halleluja. En dis wanneer die kerk weer gaan beweeg in die waarheid van God, in die evangelie, dan gaan God se krag beweeg, en dan gaan 'n oproer kom, maar Vader self sal bring onder die vyand se kamp 'n totale verwarring, en hulle sal nie weet eers wat hulle wil doen nie. Hulle sal skoon vergeet wat hulle wil doen. En dit sou hulle mank maak, as ek het so mag gebruik. En daarom wil ek vanaand vir u sê, is tyd dat ons weer die evangelie verkondig in vuur en krag. Is tyd dat ons weer die evangelie verkondig in sy totale waarheid. Nie hierdie afgewaterde besigheid wat deesdae aangaan in die huis van die Here nie. Het is tyd geword dat ons die evangelie verkondig in die markpleise, strate, in ons dorpe, in ons stede. Die evangelie dra nie krag in die huis van die Here nie. Paulus wys vir ons het baie duidelik waar het hy gaan bedien. Paulus het gegaan en hy het hierdie mense gaan oplei. En die woord van die Here sê, vir 2 jaar lang, daar by Tyrannus, waar hy samenspreking gehou het, sodat al die inwoners van Asië die woord van die Here Jesus gehoor het, Jode sowel as Grieke.
En dan het God buitengewone kragte deur die hand van Paulus gedoen, sodat selfs wanneer doeke of voorskote wat aan sy lyf was op siekes gelê is, die siekes van hulle gewyk het en die bose geeste van hulle uitgegaan het. Ja, dis die krag, dis die effek van die evangelie. Jy sien, wanneer die evangelie bedien word in sy waarheid, in sy volheid, dan begin dinge bonatuurlik plaasvind. Dan begin dinge manifesteer in die gees. En hier kom Paulus en hy skeer hierdie stukke van sy lyf af, hierdie voorskoot, en mens het gesond geword. En duivels is uitgedryf. Want jy sien, dit het gekom met die salwing. Paulus het volhard, en omdat Paulus volhard het die Here saamgewerk. Want die Here werk saam waar daar volharding is, die Here werk saam waar daar eenheid is. En ek sê weer, en ek hoor, ek wil jy moet my baie duidelik verstaan vanaand, wanneer ek vir jy sê, dit het tyd geword dat ons uitgaan en die evangelie gaan verkondig, daar buiten. Jy kan nie die wêreld bereik in 'n kerkgebou nie. Jy sal hulle nooit bereik in 'n kerkgebou nie. Jy gaan hulle bereik op die markpleine, die strate, die stede. En wanneer jy sal uitgaan om dit te gaan doen en jy gaan volhard, miskien gaan jy baie teëspoed kry, miskien gaan jy baie aanslag teen die lewe kry, want hierdie mense gaan nie van die hou nie. Maar God gaan saam met die werk. En 'n bonatuurlike krag van God sal die vergesel in hierdie werk. En dan gaan ons sien hoe die krag van God beweeg in ons land, Suid-Afrika. Waar is die straatpredikers? Waar is die evangeliste? Die evangeliste staan deesdae die kerke vol. Hulle bedien in die kerke. Hulle is nie eens meer op die markte nie. Hulle bedien nie daar waar hulle veronderstel is om evangelisasiewerk te doen nie. Kom ons kom uit onder 'n geboukie wat die mens bekend gemaak het as die kerk. Dis nie die kerk nie, dis net 'n gebou. Dis die plek van aanbidding. U is die kerk. Kom ons beweeg as 'n kerk terug in die strate in. Kom ons beweeg as 'n kerk terug in die marktplekke, markteplekke, daar waar die mense saamkom, daar waar mense by mekaar is, daar waar die meeste mense bereik kan word. En as die owerhede sal kom om hier te wil aanval of hier te wil aankla, sal God 'n verwarring in hulle kamp bring. En hulle gaan nie mooi weet op grond van wat gaan hulle jou kan aankla nie. Maar dis dan wanneer die evangelie krag gaan dra. Dis dan wanneer die manifestasie van die Heilige Gees gaan plaasvind. Dis dan wanneer ons die bonatuurlike krag van God gaan sien beweeg. Dis dan wanneer manne en vroue se lewens gaan verander en kinders se lewens gaan verander. Daar waar die hole is, daar waar die mense lê en hulle is vasgevang in hulle verslawings, daar waar hulle inspuite, daar waar hulle die goedjies insnype, daar waar die duiwel sy werke plaasvind. As die kerk gaan inbeweeg in hierdie plekke en die evangelie gaan verkondig, manne, Paulus het nie gegaan waar die Christen is nie. Paulus het nie gaan bedien daar waar die kinders van die Here is nie. Hy het gegaan en hy het in die hele Asië gaan bedien, sodat elkeen in Asië die evangelie kon gehoor het. En daarom is dit tyd, kerk van die Here, om na die straatplekke te gaan, om na jou dorp in te gaan, om in jou stad in te gaan, om in die strate in te vaar, om by die mark en die pleine te kom, daar waar die mols is, en die evangelie te begin bedien, en jy gaan sien die krag van God, jy gaan sien die manifestasie van die Heilige Gees, jy gaan het ervaar, want God gaan saam met jou werk, daar gaan 'n oproering plaasvind, daar gaan 'n kragtige oproering plaasvind, tot verheerliking van sy groot en heilige naam, halleluja. Maar kom ons klei klaar met ons Sondag kerk toe gaan besigheid, en ons beteken niks vir God nie. Kom ons beweeg in, en ons begin die evangelie verkondig
in sy volle konteks, in sy waarheid, in sy krag. Kom ons doen hier die ding waarvoor God ons geroep en gestuur het, manne. Ek vanmôre vir die gemeente gesê wat bedien, daardie asem wat jy in jou het God in jou ingeblaas. Hoekom het God sy asem in jou ingeblaas? Sodat jy vir die duiwel 'n werktuig kan wees, sodat jy 'n instrument vir die duiwel moet wees, rais, sodat jy 'n instrument in die hande van 'n lewende God moet wees. Hy het jou op hierdie aarde geplaas vir sy doel en sy eer. Hy het jou op hierdie aarde geplaas sodat jy 'n disipel kan wees vir hom. Hy het jou op hierdie aarde geplaas vir 'n baie bonatuurlike werk. Maar ons draai weg. En ons keer ons rug op die evangelie met baie verskeiende verskonings. Ek's nie 'n pastoor nie. Ek's nie 'n profeet nie. Ek's nie 'n apostel nie. Ek's nie 'n diaken nie. Ek's nie 'n ouderling nie. Dis nie my werk nie. Maar wil ek vir jou sê, die woord van die Here sê, gaan heen en gemaak disipels. En leer hulle wat ek julle geleer het. En dit onderhou. Die opdrag reg van die begin is dat jy 'n disipel moes wees. En daar's vir geen mens op hierdie aarde verskoning. Hoekom hy nie as 'n disipel opgetree het in haar tyd of in sy tyd op hierdie aarde nie. Niemand gaan 'n verskoning vir die almagtige God die Vader kan gee. Eendag, hoekom was jy nie 'n disipel van die Here nie? En vanaand roep ek die disipels op. Ek doen 'n oproep aan die disipels. Kom ons beweeg terug in die strate. Kom ons beweeg terug in die malls. Kom ons beweeg terug in ons stede in. En ons gaan verkondig die evangelie. Weet jy hoeveel moslems is in hierdie land, Suid-Afrika reeds? Weet jy hoeveel mense is daar in Suid-Afrika wat ateïste is? Weet jy hoeveel mense is daar wat 'n ander tipe godsdienst aangekleef het, 'n ander tipe geloof aangeneem het? New Age. Dis vir hulle wat ons moet terugbring met krag van die evangelie. Dis vir hulle wat ons weer moet terugbring, dat hulle kan sien en weet en tot waarheid kan kom, sodat God se krag kan beweeg. Halleluja. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir U dankie vir hierdie woord. Dankie Vader dat U hierdie woord aan elkeen oopmaak, sodat elkeen kan verstaan vanaand waaroor dit gaan, Vader. Vader, my gebed is ook dat U deur die Heilige Gees kragtig die naprediker sal wees vir elkeen wat hierdie boodskap sal ontvang. En dat elkeen sal sê, Vader, hier is ek meld aan as 'n disipel van U en sal uitgaan en gaan doen waarvoor U geroep en gestuur het, is my gebed in Jesus naam. Amen. Die Here seën een en elk van u. And until next time. Bye bye.